Die misleiding in die Christendom, deel 21.7. Was die verbode vrug in die tuin van Eden werklik gemeenskap? Soos ek in die vorige reeks gesê het, is die 'n onderwerp wat maar moeilik afgaan vir baie mense. En dit is 'n onderwerp wat maar mooi ondersoek moet word. Ek het sover my siening gegee wat ek sien in die skrif. U moet maar self ondersoekwerk doen oor hierdie onderwerp. Ons het in die vorige video gesien hoe wetenskaplikes bewys het dat as 'n man met 'n vrou gemeenskap het, dat sy DNA vir dekades in haar liggaam bly. En dat sy DNA dan oorgedra word aan die volgende kind of kinders. Die term word microcharism genoem. Iemand het op Facebook my geweldig aangeval oor die plasing en gesê, ek moet bly by my feite en dat vroue nie manlike DNA in hulle liggame hou as hulle seks met ander mans het nie. Sy sê, die artikel is vals en ek moet nie valse nuus preek en versprei nie. Op haar plasing het 'n persoon kommentaar gemaak en gesê dat sy ongelukkig verkeerd is en dat hy 'n biochemikus is en dat dit wat ek gesê het wel waar is. Om die aan die skrif te toets, sien ons Vader sê dat jy en jou vrou een sal word, dit wil sê deur gemeenskap, word jy een met mekaar. Die wat weet van geestelike oorlogvoering, weet van soul ties, en met elke persoon waarmee iemand geslaap het, moet daai sielsverbintenis verbreek word. Elke persoon wat die een mee geslaap het, verbind jou gees mee, en weer elkeen waarmee jou nuwe geliefde mee geslaap het, is weer aan hom verbind. So word jy in die gees een met hulle almal. Soos party sal sê, dan kry jy hulle almal se demone. Dan kry jy hulle probleme en wonder wat is fout in jou lewe. Dan in Deuteronomium 25 vers 5 sien ons die swaars-huwelik. Wat interessant is van die swaars-huwelik is dat indien 'n broer met 'n vrou getrou het en hy is dood voordat hy 'n kind by haar gebaar het, moes sy broer dan sy vrou geneem het as vrou om 'n geslag vir sy broer in die lewe te bring. Hoekom sy broer? Seker omdat hulle DNA byna dieselfde is. Dan mag 'n maagd nie onteer word nie. En as iemand met haar gemeenskap gehad het, moes hy haar as vrou geneem het. Hy mag haar nooit verstoot het nie. Dan as 'n vrou aan 'n ander behoort en sy het gemeenskap met 'n ander man, moes beide gesterf het. Kyk ook wat sê Jahusha in Matteus 5 vers 32. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat van sy vrou skei, behalwe om rede van hoerery, maak dat sy egbreek pleeg. En elkeen wat die geskeide vrou trou, pleeg egbreek. Kan dit wees dat daai geskeide vrou en haar nuwe man nou egbreek pleeg, omdat daar nou 'n moontlikheid is, dat die kinders wat nou gebore word, dalk dan die DNA van 'n vorige man kan hê? En dit wil sê nie egte kinders van die huidige man kan wees nie. Dit is nogal scary om daaraan te dink, en baie sal my nou hiervoor wil stenig. Maar ek wonder, hoekom sê Jahusha dit? Ek het 'n video op WhatsApp gekry in verband met bloedoortappings. As jy iemand anders as 'n bloed ontvang, kry jy ook sy DNA. En as ons so kyk, die Jehovah Witnesses glo nie aan bloedskenk nie. So kom ons kyk gerus hierdie video. In America, we must make doubly sure no person is held to account for a crime he or she did not commit. So we are dramatically expanding the use of DNA evidence to prevent wrongful conviction. One of the underappreciated facts about blood transfusion is that if you get my blood, you will now have my DNA. There's some fascinating data that has come out in the last 10 years where a group of physicians took a look back at World War II veterans who were transfused during World War II. And guess what? A significant percentage of them, over 25%, actually had DNA from a different person circulating in their body.
There's been a number of studies shown that if you give a blood transfusion without reducing out the white cells, and still in the United States 50% of our blood is given without reducing the white cells, you will become what is called a chimera. You will become a blended animal. You will no longer be a single, distinct human being. You will be a multi-DNA'd animal carrying somebody else's DNA. How long, we don't know, but it's fascinating from the World War II group of veterans that still, some 50 years later, they still carry the DNA of the person that they... As dit dan so is, dat die persoon se DNA oorgedra kan word, dan kan ek nogal verstaan, hoekom Satan dan die listige plan teen Adam en sy nageslag uitgevoer het, en dus Gava besoedel het. Dus dra hy dan sy DNA oor vir ander geslagte. Dan kan dit die verklaring wees, hoekom een van 'n tweeling aanvaar word, en die ander dan verwerp word. Kyk net na Jakob en Esau, die tweeling wat in die moederskoot beklei het. Hulle was nie identies gewees nie. Esau was rooi en harerig. Hoekom word 'n uitverkorene se kind dan verwerp? En hoekom word een aangeneem en die ander een gehaat? Adam en Gava het net geweet wat goed was, voordat hulle mislei was. Nou die geslag na hulle weet van goed en kwaad. En die vleeslike begeertes van die bose heers nou in almal van ons, en ook die begeerte om goed te doen en Vader te dien. Dit is hoekom Vader vir Kain gesê het, dat die sonde lê en loer, en jy moet daaroor heers. Maar hy het die weg van die bose gekies. So het Esau ook vrede gemaak met sy broer, en sy pa Jakob beloof, dat hy nie enige kwaad teen sy broer sal beplan nie. Dis het hy die goeie ook in hom gehaat, maar die bose het oor hom geheers, en hy het sy begeerlikhede gevolg. So het Dawid 'n ander man se vrou gevat, en die bose weg gekies, maar berou gehad, en toe daarna vasgehou het, en die pad van die lewe gekies, in plaas van die pad van die dood. En so kon die DNA oorgedra word aan Gam na die vloed, om die geslag saam met ons te laat groei tot aan die einde toe. Selfs Paulus voel hierdie stryd in sy liggaam om goed te doen, maar die bose element is betrokke in sy liggaam. Ons lees in Romeine 7 vers 14. Want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik, verkoop onder die sonde. Dit wil sê, verkoop die dag in die tuin van Eden. Want wat ek doen, weet ek nie. Want wat ek wil, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, dit doen ek. En as ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe dat dit goed is. Dit wil sê, hy kom agter dat daar 'n wet is wat die oortreding verbied, en dat die wet goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Dit wil sê, daar is iets binne hom wat hom wil laat afwyk. Want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie. Want om te wil is by my aanwesig. Hy wil goed doen, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil, doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Ek vind dus hierdie wet. As ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwesig. Want ek verlustig my in die wet van Elohei na die innerlike mens. Maar ek sien 'n ander wet in my lede wat stryd voer teen die wet van my gemoed, en my gevangene neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. Dit wil sê, daar is iets wat bots binne jou, wat jou wil laat struikel om nie die geregtigheid te kies nie. Ek elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Ek dank Elohei deur Yahushua Messias, ons meester. Hier is 'n duidelike voorbeeld van die boom van goed en kwaad. Hy wil goed doen, maar dan is dit by sy sondige liggaam afwesig. En vandag is daar baie gelowiges wat graag Vader ten volle wil dien, maar baie val.
as gevolg van die vleeslike begeertes wat oor hulle heers. En dit is gewoonlik seksueel van aard. As mens vandag praat van verbode vrugte, het dit 'n seksuele konneksie. Kyk ook net na die liedjie van Robbie Wessels van verbode vrugte. En om weer terug te kom by die verbode vrugte in die tuin van Eden. Die boom van kennis van goed en kwaad was in die middel van die tuin. As ons kyk na die vroulike liggaam, die vrou se eierstokke is geleë in die middel van haar liggaam. En kyk, dit lyk soos 'n boom. En dan heers 'n vloek op haar wanneer sy geboorte sal gee. As gemeenskap dan nie die oorsaak was van Adam en Gawa se sonde nie, hoekom sal die baring van 'n kind dan so pynlik wees vir die vrou? Hoekom dan toekomstige geslagte straf vandag as Gawa dan net 'n appel geëet het? Hoekom verbied Vader se wet dan nie die eet van 'n sekere vrug, naamlik die appel nie? Eet ons dan nog vandag die verbode vrug? En watter vrug was dit wat dan verbode was? Daar is ook 'n apokryfe boek met die naam van Die Lewe van Adam en Gawa, wat sê dat dit 'n vyeboom was, en 'n vye wat hulle daarvan geëet het. Dis as dit 'n vyeboom was, hoekom mag ons dan vandag vye eet? Hoekom wou Jahusha dan van die vyeboom geëet het, en die boom toe nog vervloek het, toe dit nie vrugte gedraai het nie? Vader se wet is spesifiek, en in Levitikus 11 sien ons mooi watter diere daar wat ons mag eet en wat ons nie mag eet nie. Maar nêrens word 'n spesifieke vrug genoem wat ons nie mag eet nie. Het Vader se wet verander? Mag ons dan 'n appel of vye eet vandag? Wat dan was daai tyd dan verbied gewees? Vader se wet verbied ons om die vrugte van ander volke te eet. En daardeur verwek ons onegte kinders. En dit is wat sy wet verbied. Vandag sien ons oral in die winkels en winkelsentrums en op TV en op die internet en tot in ons kinders se storieboeke dat dit normaal is om vroue te vat van ander rasse. En vir die wat my video reeks van Siener van Rensburg gevolg het, sou gesien het in die video 10 het dat 'n ene Rabbi Ravinovich in die 1950s gesê het dat die laaste wit ras nou gebore was en dat die wit ras vernietig gaan word deur vermenging. Kyk wat sê hy ook hier. The white woman must cohabit with members of the dark races. The white men with black women. Thus, the white race will disappear. For the mixing of the dark with the white means the end of the white man. And our most dangerous enemy will become only a memory. Volgens die National Geographic sal die gewone Amerikaner so lyk in die jaar 2050. En dan sê hulle die volgende in die artikel. It is no secret that interracial relationships are trending upwards, and in a matter of years we'll have Tindered, OkCupided, and otherwise sexed ourselves into a giant amalgamated mega race. Hulle beskou dit as 'n beautiful mega race, maar Vader nie. Kyk wat gebeur vandag in Europa waar die immigrante die lande oorvat. Hoekom verkrag hulle die vroue? Is dit om hulle DNA oor te plant in ons om ons nageslag te vernietig? Switserland was nog nooit binnengeval nie en was beskou as die veiligste land in die wêreld. Nou word vrouens verkrag daarso. En as ons gaan kyk in Sweden, word dit nou beskou ook as die verkrachtingskapitaal in Europa. Die nuwe wêreldorde is besig om hul doelwit te bereik en om ons ras uit te moer dat ons in 2050 deel moet wees van hulle mega-reis en dat ons nageslag so moet lyk. En so weer die Rabbi Ravinovich dat deur vermenging vernietiging kom. En dit is wat in die dae van Noag gebeur het. Openbaring van Henoch 11 vers 73. Ek ken die besoedeling van die Adamiet, dat hulle nie die juk wil dra wat ek op hulle lê nie. Ook saai hulle nie die saad. Okay, die hakkies sien ons die volgende.
hul eie geslag. En dit is volgens die vertalers van die boek van herinnering wat dit in hakies geplaas het, nie ek nie. Dit wil sê, hulle eie geslag, bedoel, hulle staat hulle eie geslag, wat ek aan hulle gegee het nie. Maar hulle het my juk afgegooi en hulle sal 'n ander juk neem en waardelose saad saai. En hulle sal gode aanbid en my gesag verwerp en die hele aarde sal oortree met ongeregtigheid en oortreding en verbastering. En dan sal ek 'n vloed op die aarde bring en die aarde sal vergaan in die magtige moeras. En ek sal een ras-egte man uit jou nageslag met sy hele gesin bewaar. So sal die aarde weer vernietig word weens die wetteloosheid van hierdie mensdom. Dit wil sê die saad in Messias se gelykenis in Matteus 13 wat die vyand nou in die aand gesaai het. Nou word hulle saam met ons groot. Wat gaan ons maak? Gaan ons soos hulle word en met hulle meng? Dis sien ek ander nasies as die verbode vrugte in plaas van 'n vyeboom of 'n appel. En ons sien in die skrif dat as die volk gaan vermeng het met die ander nasies, dat dit Vader vertorend het en hy het vloeke oor hulle gebring en hulle ook uit die land uitgejaag. Ek moet ongelukkig hier stop. Die gedeelte sal in video 21.8 van die Misleiding in die Christendom reeks vervolg. Ek wil net sê dat die video's wat deur Postbox Ministries gedoen is, geen kopiereg op het nie. Dus kan jy dit gratis versprei. Dit is ook beskikbaar op Facebook en op YouTube, sowel as op WhatsApp. Ons het ook baie stemboodskappe op soundcloud.com, besoek ons daar gerus ook. Ons het ook nou 'n webtuiste waar al die video's van Postbox Ministries op is, en waar u die boek van herinnering met die apokriewe boeke aanlyn kan lees. Gaan besoek ons blad gerus by www.postbox-ministries.co.za. Geseënde dag.